Goeiemôre, môre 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 Tannie Bok, al die Eureka mense. Dis Louis Liebenberg hierso. Goed, kom ons praat gou-gou vinnig. Die van u wat nou nog nie my video's gekyk het nie, sal wonder nou maar wat die duiwel gaan nou aan. Ek is mos een van die ouens wat baie oop oor alles praat en daarom ek is my eie kameraman gou-gou want ek wil gou 'n boodskap uitkry aan u. Goed. Jy sal al gesien het dat ek gejag word deur Isaac Du Plessis sedert omtrent Augustus 2018 en dit is juis dit wat ek van gepraat het in daai stadium toe ek met Zimbabwe industriële diamante gehandel het in 2017 en 2018 en toe nou stadig maar seker begin het verskuif na Namakoland waarmee ek 'n baie lang geskiedenis het. As 'n klomp goed wat jy kan verwag en een daarvan is ek het so in die week weer 'n investigator gesien sy luitenant of regterhand het my nou al 'n paar keer gesien en dan probeer hulle my basies afpers om hulle kliënt te betaal. Nou ek doen dit nie, ek betaal die een kliënt ten koste van die ander nie. Jy kan nie 'n rand teen die bank bekostig nie. Indien daar nie wins gemaak is in 'n spesifieke tyd nie. En dit was so in 2018, in trend Julie, Augustus se kant, en die latere deel van 2018, dan gaan jy ons nou nie uitbetaal nie, anders ran jy ons nou op piramide skema. So, dit is baie belangrik, dat jy 'n klomp wind te wag is, maar dit het gebeur nou spesifiek, omdat ek met Eureka hande vat. Die idee is vir die media om hierdie indruk te skep dat oom Adrian is nou 'n groot swendelaar en Louis is 'n swendelaar en hierdie twee ouens doen nou goed. Die eintlike storie agter hierdie storie is dat wat ons in Namakoland wil doen is wat mense bang maak. En die mense wat bang is, is ongelukkig groot mense en hulle het beheer oor die media. En daai mense is De Beers en hulle trawante, die groot mynhuise, wat om die dood nie 'n lewe vir die namme wil sien nie, en natuurlik nou in hierdie geval ook nie vir boere en Afrikaners, wat na Makoland toe gaan kom, om 'n verskil te maak nie. Kom ek sê vir u, dit sal die beste besluit van die hele lewe wees, om na Makoland toe te skuif, of in Makoland besigheid te doen. Dis die rykste area in ons land aan minerale, baie soortgelyk aan Zimbabwe. Dis die best bewaarde geheim en daar kom 'n geweldige groot hawe in Namakoland wat die Chinese beplan. En al wat ek sê is, dat ons die Afrikaner in die Nama het 'n geskiedenis, 'n gedeelde geskiedenis, die Khoi, die San en die Afrikaner, wat reeds 350 jaar strek. Langer is dit. En Anglo-American en De Beers het ons land geplunder vir honderde jare. En dit is vir hulle baie moeilik om te laat gaan, so die aanval op my gaan al hoe meer raak. Hulle het my al gearresteer. Ek is 7,5 jaar lank in hofsaake betrokke gewees tot 3 maande gelede. Deurdat hulle deur die Italiaanse maffia my geïnfiltreer het, ek verlief geraak het op een van hulle. Die vrou se sussie Bianca het vir Douw Steyn gegaan en die vrou het vir my gegaan. Ek is onskuldig bevind. Hier waar ek sit, het ek 'n skoon kriminele rekord. Maar ek word deur Sakki, vroeër deur die RSG, deur die Afrikaanse media, 'n swendelaar genoem. Ek het besluit om terug te veg. En my terugveg begin maandag, wanneer ek vir Kar Plaas genooi het om na my huis te kom en ek my storie te vertel. Natuurlik gaan hulle probeer redigeer en 'n sekere agenda dryf namens hulle geldmag vriende. Laat hulle dit maar probeer, maar hulle kan nie vir Liebenberg stil maak nie. Hulle het probeer in die tronk. Hulle het mense gestuur om my te verkrag met 'n besemstok vuur. Hulle het alles al probeer, my met skokstokke beet gehad, op my getrap in die Goodwood polisieselle, my vals gearresteer vir 'n jeep wat aan my gegee is,
as sekuriteit vir geld wat iemand my skuld. Hulle het al alles probeer en elke keer het hulle tweede gekom. Hulle sal weer. Mike Bolles, Piet Drolles, wie julle ook al is wat kom vir my. Julle moet julle storie agter mekaar hê wanneer jy 'n boer aanvat. Ek is jou speelmaat nie. 'N Lekker dag vir almal. Liefde. Ek gaan lekker gesels op Kaartplaas Maandag. Julle is baie welkom om vir my te kom kuier en julle ook op Kaartplaas te kry. Baie dankie. Liefde vir almal. Sterkte. Ons gaan soos om Adrian sê, blymoedig voort. Groete.